Jesaja 40 vers 29 sê, hy gee die vermoeides krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Samson was 'n magtige vegter, maar hy het geweet waar sy krag vandaan kom. Vir 40 jaar heers die Palestyne oor Israel, maar God het hulle nie verlaat nie. Hy stuur 'n engel om met Samson se ma te gaan praat, wat die kinders kon hê op daardie stadium nie. Om met haar te praat en aan haar te sê dat haar seun wat gebore gaan word, die Israeliete gaan verlos. Soos hy groter word, beweeg Heilige Gees oor en saam met hom en hy dien as 'n rigter oor Israel vir 20 jaar. Ons kan nie ons battles op ons eie fight nie, maar ek en jy ken die een wat namens ons kan fight. Ons kan rus in die belofte van God en veg in sy krag. Wanneer ons uitroep tot hom, gee hy ons die vrymoedigheid in ons siele volgens Psalm 138 vers 3. Hy omgord ons met krag vir die stryd volgens Psalm 18 vers 40. Hy maak ons harte sterk volgens Psalm 27 vers 14. Al gaan ons deur verdrukking en raak ons soms wanhoopig, sy krag word in ons swakheid volbring volgens 2 Korintiërs 12 vers 9. Here, baie dankie vir u kosbare woord. Dankie vir al die beloftes in die woord waarop ons kan staan. En dankie Here dat u krag ons sterkte is wanneer ons swak is. Ons loof U en ons prys en ons eer U in Jesus se naam. Amen.